Claro, é verdade. Aquele Star Wars, aquele fucking Millennium Falcon. Nolha! Aquele tem sete. Bro, aquele tu é. Sim, Millennium Falcon. From Nogo. Ach, dank je Nogo. Dat is die Dakota skateboard. In a pickaxe. Happy winter. Oh, dat is cool. Waar is je extra pickaxe? Let's do it, boys. Search holiday stockings in the Winterfest cabin. What a toss is that? Ja, dit is wat ons moet krijgen. Wat is dit? Kijk in die Winterfest ding waar die lodge is. Dit is wat ons moet krijgen. Happy Winterfest. Open presents. Ek het my back bling. Maak die Millennium Falcon een oop asseblief. Ek het hom opgemaak. Ons allemaal draan. Search holiday stockings in your winter. Ek het een snow shaker. Kan ze het nog steeds krijgen? Ja, je kan het krijgen. No! Do it now! Now! Aan zit. Wait, are we gonna do it in Team Rumble? Come on. In that. Happy holiday, wheelchair. Happy holiday, we all here. This one. Stop it, man. I can't eat you in one. Happy holiday, sounds no. Good. Deal damage to opponents with snowball launchers. So you need to though. This one. I can die after seeing what Mark. Okay. Let's go. Yeah, it looks like a boogie bomb. Let's go. Okay, Mark, team Rumble. Let's yeah, team Rumble, the team Rumble. Let's do the challenges, okay? Yes. Let it in Rumble, dude. Ja, met die challenges. Ah. Oh, daar goed is dan. Ja. Wees, kies. Oh, blessje. Ik zit blij in Millennium Falcon, bro. Ik heb ook in Millennium Falcon. Ik heb jammer dat Glider, hè. Glider, hè. Waar krijg je met die glider? Oh jee, dat is een lodge. Dat was wel gisteren. Wow. Let's go to the lodge. Dat was een specifieke geschenk wat je kon opmaken voor die Millennium Falcon. What? Huh? Ja. Kijk wat dit echt gekregen. Ik heb echt paar... Bro, rij wat krijg ons. Dat is emote. Als je die nog opzet. Oh, het is cool. Als je die nog opzet, dan krijg je die wat ze nog. Ik krijg die bit weer in. We ready. We ready. Wow. Checky. Wow. Jij moet mooi naar dan klikken. Owen! Wat? Hij is een cocky mode, bro. Owens, raai wat is terug. Heb jullie jullie Winterfest al opgemaakt? Ja. Raai wat is terug, Owens. Raai wat is terug. Double Battle Shotgun is terug. Lepa. Ek het die nieuwe emote, die emote gekry, ek moet nie wat sien om te gaan. Die balliekie, die snie, die balliekie. Owe, ek ook. Ja, het jy die groot ding van die dikje. Noem in nou. Ja, ek het gedink, ok, as daar iets groots is, sal het iets cools wees. Dus ek sê, ok. Ja, myne is klein, soos, dit was so'n klein groen box. So, ek dink ons allemaal kry maar die selfde ding. O, maar hou op, asso. Oké, waar is die cabin? Crack, ja, waar is die cabin? Ja, man. Oh, die glider. Jan. Wat is er cool? Team Rumble. Oh, dit is cool. Oh, die glider is dope. Als jij het deploy. Waar is jij? Het lijkt alsof je in lightspeed ingaan. Maar hoe krijg je dat? Je gaat literally in lightspeed. Hey, challenge dat ding is. Nee, hoe kan ik dat hier? Ik kan het moeren weer.
Ons weer sê doen dit. Heinrich, Heinrich. Ek sê wat 'n challenge. Wat 'n challenge. Hier se ouens hier so, gaan hier so. Dis krak shot selfs dingetjie. Nou wat 'n challenge. Okay boys, ons gaan nie. Weet ons die winterfest nie. Waar gaan ons? Waar gaan ons? Oef, oef my oë. Oei. Chom. Hallo Hein. Salut. Daai cabin is hier nie. Wat 'n glider het julle? Crackshot's cabin, my ou. Het julle 'n glider gekry? Die Millennium Falcon, hè? Wag jy maar daai. Maar daai. Ek het charcoal. Ek het dit nie gesien nie. Maar hoe kan jy weet? Dis nie die cabin nie, as julle fucking stupid. Dit sê Crackshot's cabin dan. Die cabin is voor die persent te kry. Ek gaan dit maar môre kry. Fok, nou kan ek nie meer met my mok. Oh, jy kan jazz out. Ek kan jazz out in die lodge. Oin. Oin. Lekker, lekker. I found 8 lightsabers. Okay, ek gaan môre die falcon vat op daai present agter. Wat is die present agter hom? Wat is dit? Moenie. Hierdie goed is klein. Daar word power. Ek weet hom geen tender nie. Ek soek dit presies. Wat sien jy? Wat daai? Ek dink dit is. Ek troop my beste. Oom moet ons dit klik. Frans, moet naar die cabin toe kom, ou. Die cabin is waar die persent te kry. Ja. Is nie in die fokke. Wat is dit dan? Kamer nie, dis in die winter. Dis in die, wat sy naam is? In die sneeuw. Ja, in die... Ek is confused. My challenge sê... Dis waar ons nou net ons persent te gekry. Ja, ek weet. Sien dit. Kom. Jy weet wat? Waar is die cabin? Wat is jy gaan kry? Kool. Jan, wat doen jy? Wat is jy gaan kry? Hoe moet jy dit gegaan? Ons wil team Rambo. Ek fok sneeuw toe kan gaan, bro. Jy kook. Ag, saam met jou. Ooh, hierdie ding is so lit. Okay, nou waar op? Springtram Rumble. Springtram Rumble. Speel Team Rumble, nie Springtram Rumble nie. Eer. Oh, Blast Sly. Nie is jy nou ernstig, ei. Nee, dis nie hierdie nie. Dis ek dag amper. Kogel. Oh, ek soek het, ek soek het, ek soek het, ek soek het. Wacht maar, waar is die cabin dan? Ek fucking soek die cabin, die, bro. Die cabin is waar ons die percente gekry het. Ja, maar waar ons... Waar is dit? Dis in die menu. Waar is dit waar jy die Christmas socks moet search? Ja. Puppus. Ek het net gesearch en dit werk nie. Awesome, kom ons lief. Waar moet jy search? Hulle het my gesê doen hierdie challenge. Hulle het my sê snowball